BBM nummer 20-0550, opname 1. Het is 5 januari 1976. Ons heet u welkom bij die openingsavond van die volledige televisiedienst van die SAUK. Dit is 5 januari 1975. Hoe ongelooflijk, die eerste woorden wat gesê is op televisie in Suid-Afrika is ons het weer hou vir jare, die ethiek raad, ek weet nie, en die broederbond, baie welkom Heinrich Marnitz, het die woorde gesê, wat een voorrecht om jou hier te internationale radiodag. Is dit ek daar? Dis jy daar. Jy is nog net so handsome, ek moet dit net vir jou sê. Ek was 2 jaar oud. Eigenlijk een jaar uit, ja. 76 toe hy nou volledig 76, loop. Ja, 5 januari. Dit is ongelooflijk. Ons was nog nie eens een gedachte geweest. Julle was nie eens gedachtes nie. So ek wil jou net so'n bietjie terugvat. Net, waar was jy op school? Lindense Hoërskool. So in Johannesburg, so jy was op die rechte plek. Ek was die swakste hoofsteen wat hulle ooit gehad het. Maar jy was er een hoofsteen. Ja. Ek het nie eens leerlingraad gemaakt. Maar dit is wat als gebeur het, want ek bedoel, Randburg was... Eindelijk het rugby gespeel, ek was kaptein van die rugby span. Tja. Maar wat het jy gedink gaan jy word? Op school? Omroeper. Wou jy omroeper word? Absoluut. Jy het die radio geluister, en was daar iets wat Springbok of radio? LM Radio. LM Radio? LM Radio, Springbok Radio, wat jylle is die modelstasie, moet ek vir jou sê, maar Springbok Radio, op een ander vlak, was die modelstasie. En ek kan dink, was LM, my malum is om Skelm geluister. Ja, ons moes, ook, vooral sondagaande, want sondagaande, 8:30 tot 9:00, was die trefferparade, en dan het Elvis, en Dean Martin, en Pat Boone, en die mens, en daar is die gesing, dan hardloop jy van die kerk af huis toe, en dan luister jy gibber die huis, net na die kerk. Dan voel jy, jy weet, jy is gesis. Ja, nou voor die SAK daar, die Radio Nederland wereldomroep, en dit is 65 daar, dit is waar het oor see gegaan. Ek het my eerste omroepers toets nie geslaag nie. Dit loops daar een liekie van jou, Meisie en Mieliepap, ek geniet om baie hoor. Baie dankie, is net ergens gee, denk ek, wat om gespeel het. Ek speel om gereeld. Ja, dit is fantastisch. Waar is ons nou, ons is by Holland, nie. Ek het my eerste omroepers toets nie geslaag nie. Daniel Kerstyn, ek weet, hy was so excentriek ou man geweest met een koker. Toe sê, maar nuts, ek dink ons gooi dit in die mandjie. En dit is waar my eerste toets beland het. Ja. Toe slag ek een toets by Radio Nederland. En dit is die grootste, beste besluit wat ek geneem het om 2 jaar naar Nederland te gaan. Mm. Daar had ek radio geleer. En ek het ook radio geleer by die BBC, want ek was 13 keer by Wimbledon. En sondag mag ons nie uitsaai nie. Dan gaan ek na hulle ateliers toe. Dan kyk ek waarom is hulle so goed. En ek het hulle technieke het ek teruggebring naar die SAK en dit geïmplementeer. Kan jy nog jou eerste uitsending onthou, die eerste liekie, die eerste gevoel wat jy die eerste keer een microfoon oopmaak? Ja, ek onthou in Nederland, en weet jy wat, Weile Chris Barnard, die beroemde skrywer, hy en sy vrou, destijds sy vrou Annette, was in die atelier toe ek my eerste woorde moes praat, in Nederland. Tjoh. En toe ek uit die atelier kom, toe sê hy vir Pieter Spaarwater, hierdie ou sal het nooit maak nie. Toe sê hy dit? Ja. En nou dis motiveer het. Dus ek kom ek so aanhou, ek moet het nog maak. Maar dis ongelooflik, jy het net al gesê, die medium is altyd groter as die persoon. Maar is daar respect wat mens... Nee, verseker, hierdie ding. Jy weet, Nick Swanepoel het gesê, dit is jou onvervreembare geboorterig om een gek van jouself achter die microfoon te maak. En onthou dit. Dis ek het net nou, want toe kan ek jy my lach hou nie. Dan maak het baie moeilik. En dan net so... Hy het die woord gek gebruik net, die andere een wat met die G begin gebruik. Gebruik. En dan ook, nie net die Wimbledon nie, Franse Ope, 30 wereldtitel boksgevechte, Olympiese Spelen in 92. Dit is ongelooflike goed. Ek was die beste tydperk van die SAK, toe hulle nog geld gehad het, en net toe die wereld vir ons oopgegaan het in 92. Ek het eerst die isolatie tydperk meegemaak. Jy weet, van 76 af, tot en met 92. In daardie jare was daar baie min rugby toetse. Maar van 92 af kon jy nie voortbly nie. Dit was 13 toetse een jaar. En as die mens nou die legendarische Gerard Bevee onthou, hy het 54 rugby toetse gedoen. Ek het 164 gedoen. Ek het 7 buitenlandse rugby toere gedoen. Wat een voorreg. Ek het 2 wereldbekers gedoen. Weet, in 91 is ons nie toegelaat, nog nie toegelaat nie. Toe het ek dit in Frankrijk, Brittanje gedoen, in Ierland en in Skotland. En toe natuurlijk in 95 het ek het hier gedoen. En
ek was in Moskou geweest met Davis Beker tennis. Ek was in Zweden met Davis Beker tennis. Nieu-Seeland 2 keer, cricket, rugby. Mm. Australië, cricket, rugby. En in my beste land was Argentinië, 2 keer. Tjoh. En nou, op die groot ontbijt. Ons gaan nog verder gesels. Ek het nog gesê, dit is een groot dag. Saam met ons in die atelier, mense is sommer gespanne, want hy gaan al die foute kan sien wat ek maak, Heinrich Marnitz, ek weet so vinnig, hier noem ek, 164 rugby toets uitgesaai, plus minus 2000 karriebeker en superwedstrijde. Ook een cheetah, hoop ek, wat is span? Sharks! Oh, Sharks, vir Johannesburger! Die Sharks, en kyk hierdie jaar, kyk hierdie seisoen hoor, met die drie, de prees daar, en die paal. Ja, die dinge kan nog ons gebeur. Kyk hierdie seisoen. Die, net so vinnig, terwyl ons nog gesikkel het met algebra en alles, toe is jy al prijse uitgedeel. Dis nou al bokspersoonlikheid van die jaar, vir kommentaar, Artes, mense, weet, jong mense weet nie eens meer wat die Artes was nie. Dit was die grootste toekenning wat jy kon kry. SIK toekenning, ja. Dit was groot, opgeneem by Ere Saal vir sportjournaliste. As jy nou jou eie loopbaan terugkyk, wat is die hoogtepunte vir jou persoonlik? Wel, dat is twee hoogtepunte. Dit was toe Gerry Coetzee die swaargewig wereldkampioen geword het in Cleveland, Ohio. Mm. Die aand het hy vir Michael Dukes in die 10de ronde uitgeslaan en ek het dat uitgesaai. Sjop. Ek was er dan gewees. En dan natuurlijk die wereldbeker toe Suid-Afrika teen Nieu-Seeland die wereldbeker gewen het in 95 op Ellis Park en ek het dit uitgesaai. Mm. En jy weet, na die wedstrijd, toe dat 80 minuten voorbij is, toe is die telling 9 elk. Mm. Toe moet hulle nog 20 minuten speel, 10 minuten aan elke kant. Toe is het 12 elk. Mm. Kan jy dink die spanning waarmee jy, ja. Jy weet opgeskeep sit, wat jy moet hanteer. En toe uiteindelik Jill Stransky's skepdoel tussen die palen deur, en ons wen 15-12. Ja. So dis die twee hoogtepunte, maar daar was baie ander. Spesifieke onderhoud, met iemand wat weer gepraat het of ontmoet het? Wat my vrou. Die vrou, altyd een moeilike onderhoud. Vra alles jou los, die onderhoud is dan die. Vra vir my. As jy vir ons kan verduidelik, is dit moontlik hoe om vir ons te verduidelik, hoe verskil bokskommentaar, as jy nou maak of jy stikkie bokskommentaar doen, teen een rugbykommentaar? Bokskommentaar is baie moeilik, want jy het nie een telbord nie. En ek het myself een telkaart ontwerp. Eerst was het 15 rondes, nou 12 rondes, natuurlijk wereldtitelgevechte. Mm. En dan het ek na die eerste ronde, onthou nou 10-10, as het hulle begin 10-10, as jy ene baie goeie hou slaan, dan is het 10-9, en as ek jou weer maar dat baie goeie hou terugslaan, dan is het weer 10-10. En dan hou ek so tel, daar was ander commentators wat een bykie foute gemaakt het, omdat hulle nie telkaarte gehou het nie. Dan, ou wat achter is, vecht die laaste 3 rondes vir een falen, want hy moet inhaal, dan dink hulle hierdie ouds voor, maar hy is achter. Ja. Jorne het nou verwijs na hoogtepunte en miskien dinge wat vir jou uitgestaan het. Nou, wanneer een mens uitsaai, is daar altyd interessante dinge wat gebeur. Het jy al so paar stalkies om met ons te deel? Ja, jy weet, hulle het my 1 keer gearresteer terwijl ek uitgesaai het in Wallis. En dit het so gebeur, BBC geef my plek om te sit, maar toe ons daar kom, toe is daar nie gereel vir die uitsaai apparaat nie. En toe besluit ons hulle op selfone uitsaai. Elke 10 minuten geef my ander selfone as die batterij pap is. En ek is nog bezig in hierdie limousine van die heel achters, hierdie prins van die heel achters, André Joubert, kom hier deur, en hy druk die 3 aan die oorkant, en ek beskrywe dit, en toe Henny Leroux die doelskop moet waarneem, voel ek hier sy ou wat aan my arm plik, en ek kyk op, is die polisman. Hy sê, sir, would you mind joining me, coming to the office, we're going to the office? Ek sê, I'm broadcasting, sir. Hy sê, now you must come to the office. Ek sê, dat ek net hierdie doelskop gaan klaarmaak, en ek sê, en hy is tussen die pale deur, en die springbokke het 7-0. Hy sê, but are you really broadcasting? Ek sê, yes. So wat gebeur het? Hulle het, die BBC het vir my 'n kaartjie gegeef van 'n ou oomse seisoenplek. Sitplek. En ek sit toe op sy seisoenplek en hy gaan verklaar my en hy kom die polisie en wil my wegvat. Dit is ongelooflik. Dit is bykie hartseer ook. Ja. Die manier hoe radio verander het, dit is nog steeds 'n knoppie en dit en dat. Maar technologie, as mens nou op die foon kan luister, is dit iets wat jy met verbasing dopgehou? Baie makkeliker, jy weet destijds, dan wil ek onderuit voer, sê my met die africhter van die Transvaalse rugbyspan, Pa Pelser. Maar hy is dan nie in sy kantoor nie, hy is op die veld. Nou met jy afspraak met hom reël, kan jy 7 uur by jou kantoor wees, laat ek jou op die foon kan bel. Nou bel jy ou in een vliegtuig. Precies. Ja, dis baie. Maar jy het verdwijn, as jy op een vliegtuig was of in een kar was.
ek wil weet. Ja, wat wil jy? Jy is 'n legende, so jy sal vir ons kan sê. Ja. Daar is toch sekerlik, daar is een geweldige verantwoordelikheidsin vir iemand wat bijvoorbeeld uitsaai. Hoe sal jy dit beskryf? Wel, jy het een openbare beeld uit die aard van die saak, jy weet, en dan moet jy maar kyk of jy een goeie aanhang kan kry onder sekere mense. Party omroepers het een aanhang onder een sekere klas, ander het een aanhang onder een ander klas. So ek dink, dit hang maar van jou persoon af en dit hang van jou achtergrond af en dit hang af van jou integriteit. En hoe het jy daai aanhang hanteer? In die begin was het nou baie moeilik geweest. Jy weet, na die eerste opening wat julle nou gesien het daar, kon jy nie op die straat loop nie. Jy kon reg, almal het jou herken, selfs in die motor het jy jou herken. Nou het ek nie een aanhang nie, ek is maar net ek. En ons het maar vriende, en ek dink jy is maar vriendelik. Is daar collega's en mense in die bedrijf wat jy vandag nog mis? Wat jy mis om in werk? Ek mis een Lappe Loupsher. Kyk, een Lappe Loupsher was een legende hier in Pretoria as een skrywer. Hy is nou verlede jaar sy oorlede en ek mis hom byvoorbeeld, want ons kon baie keer oor die politiek lekker gesels. En vooral as daar dinge in die radiobedrijf gebeur, het ek klankbord gehad by hom. Jy weet, het ons die regte ding gedoen, doen ek die regte ding, doen ek die verkeerde ding. En jy het nooit genoeg geleer nie. Jy sal sien, jy het nooit genoeg geleer nie. Maar die geleentheid waar die omroeper pos vir jou bied, is legio. Hier kom elke dag met wêreldnuus in aanraking, elke dag met die politiek in aanraking, met sport in aanraking, met kookkuns. Hierdie is die universiteit van die lewe. Nee, verseker. Nou wil ek net iets weet. Een hoofrol teen oor Anna Netelinkwo. Wow, dit was moeilik. Wat legendaries is. Die eerste drama op TV. Maar die ding se naam was Bruidsbed vir Tant Nonnie. Was dit 'n blou film? Pink Lakens. Ek dink vandag Bruidsbed vir Tant Nonnie sal nou allemaal gaan dink wat is hierdie. Nee, dis is maar hoe ongelooflik moet dit nie gewees. Nee, Hennie Oukamper het geskrywe, kort verhaal. En ons het geskiet hier op Jan Bruins plaas, die buitenkant Bronkhorstspruit. Hennie Oukamper het self van Stellenbosch opgekom. Maar in die geselskap, jy weet, het was Anna Netelinkpool gewees, het was Truida Lou, haar suster. En dit was net die beste in die bedrijf. En hoe kom hulle my gekies het, weet ek nie. Maar in elk geval, ek speel toe die hoofrol teenoor haar. Ek is hierdie jong seun. Sy het 'n duistere verlede gehad, Tant Nonnie. En ek probeer uitvind, wie was die matroos in jou lewe? Wie se klein grafie is daai van die buite-egtelike kindjie? En dit was my rol. Maar dit was 'n ongelooflike ervaring om saam met haar te kon speel. Enige raad van jou kant af, miskien opkomende radioomroepers of aanbieders? Een eenvoudige ding soos 'n plakboek. Waaraan stel jy belang? Wat is jou belangstelling? Nuus. Katte. Nuus en katte. Verwys jy na stokperdjies? Ja, jou belangstelling. Waaroor jy sal wil praat op die radio? Ja, ek dink mense. Ek dink oor die algemene mense se stories. Nou, as jy artikel kry in die koerant vanmôre, dan sny jy daai artikeltjie uit, jy sit hom in jou plakboek. Een of ander tyd gaan jy terugverwys na daai artikel. En dis wat ek met sport doen al die jare. Van 1976 ek het sulke plakboeke. Van 1976 af. En as ek wil navraag doen of na speerwerk doen, maak ek net my plakboek oop en ek het dit. Wat was die toets? Wie daai drie gedruk in daai wedstrijd? Wie dit gedoen, wie dat gedoen? Ek het gedoen met boks, cricket, rugby, tennis. Wel, ek het tennis uitgesaai, dis die vier wat ek gedoen het. Ongelooflik. Net baie vinnig, ons tyd is nou verstreke, Hendrik, maar jy is nog steeds op die radio, wat fantastisch is na al die jare. Jy doen die oorseese verslag. Ja, die buitenlandse nuus, ja. En waar is dit op? Is Pretoria FM? Pretoria FM, ja. Elke morgen, ek doen dit al vier jaar al, en dit is ontsettend stimulerend, dat ek op my ouderdom weet wat sê Putin, en wat sê Kim Jong-un, en wat sê Donald Trump, en om te kyk hoe mooi is Melania. En nou baie belangrik, ons luisteraars en kykers gaan nie oorskakel so doen nie. Baie dankie. Baie groot voorreg, laat jy by ons kom kuier. Dat jy my genooi het, dis vir my eer. Nee, is ons eer. Baie dankie, Hendrik.